Goedenavond, dames en heren. Directielede van die Langenhoven Gedenkfonds, voorzitter van die Afrikaanse Taalmuseum en Monument en die directielede, voorzitter van die Perelse Skakelforum, trustees van die Storium Trust, mis het paar verteenwoordigers alle protocol waargeneem. Dit is inderdaad een groot en besonderse voorrecht om namens die directies van die Storium Trust, die Langenhoven Gedenkfonds en die ATM, u hartelijk welkom te heet bij ons 2022 taalgesprek met die titel en thema C.J. Langenhoven Afrikaans en die Witmans menstaal wat nooit was. Een specifieke verwelkoming aan ons gastspreker en voorzitter van die Afrikaanse Taalmuseum en Monument, advocaat Zaan Meyering, en ons paneellede, vier fenomenale individuen en vrouwen in eie reg. Germany Nel, kan jy opstaan asseblief? Wilhelmien Brimmer, Anastasia de Vries en Jurike Barnard. Dames en heren, hoe en waar het Afrikaans ontstaan? En wie se taal is dit? Van watter belang is die stichting van die Genootskap van Regte Afrikaners op 14 Augustus 1875 vandag? En kan dit nog gehuldig word as die aanvangsdatum vir die ontstaan, ontwikkeling en vestiging van Afrikaans as 'n volwaardige en amptelike taal? 90 jaar na die dood of afsterwe van die regsgeleerde politikus, digter C.J. Langenhoven, hoe relevant is sy uitsprake, rol en bydra vandag? Hoe sien Afrikaans daaruit vandag? Dit is van die vraag kwesties wat vanavond onder die soeklig geplaas gaan word. Die taalmaandvieringe bied die Afrikaanse Taalmuseum en sy strategiese vennote die geleentheid om gestalte te gee aan 'n visie om 'n kultuur van deursigtigheid te skep, 'n verhoog, 'n platform, 'n ruimte vir openbare debat, 'n verhoog platform, ruimte waar die Afrikaanse gemeenskap kan debatteer oor kwessies en vraagstukke rakende identiteit, selfs die verlies van identiteit of die opeis en die skep van nuwe identiteite. 'N verhoog platform ruimte waar elke individu sy of haar identiteit kan uitleef en omarm. Alhoewel die mandaat van die ATM en die strategiese vennote verantwoordelik vir die reëlings en befondsing van vanaand se funksie wyd is en hulle gebruikers en insethouers divers, poog ons as gesaghebbende gemeenskapsinstellings om deur ons werksamehede 'n verhoë platform en ruimtes te kan dien vir die skepping en vervaardiging van kennis. In die woorde van die publieke historikus Ivan Garb, die skep van kritiese plekke waar kennis, persepsies gevorm, uitgedaag en versprei word. En dit, dames en heren, is hopelik wat ons vanavond met hierdie gesprek gaan bereik. Ten afsluiting, voorspoed taalmaand, ons die geleentheid om die diversiteit van die taal te vier, herkenning te gee aan almal wat 'n bydrae gemaak het tot die ontstaan, ontwikkeling en die vestiging van die jong inheemse Afrika taal. Ons besef dit is 'n lang en moeisame pad wat voorlê, maar gesprekke soos hierdie is ek van mening as 'n stap in die regte rigting om die wanbalans van die verlede reg te stel en die gedeelde oorsprong as narratief op die voorgrond te plaas. In lyn met die byle Dr. Neville Alexander se metafoor van die groot gariep, kom ons versterk alle sy strome, dood of lewendig, wat na die hoofstroom vloei en ons vier Afrikaans in al haar gedaantes. Baie dankie en wees welkom.
Dames en heren, ik wil graag ons voorzitter, advocaat Jean Meyering, aan die voorstel. Jean is een lid van die Johannesburgse Bali, een docent bij Cambridge geweest op zijn dag, en natuurlijk een bekroonde recent bemenigde boeken en manuscripten. Jean? Ja, dat is die interessante toeval dat ik geboren is, dus mijn verjaarsdag vandaag, mijn 49ste. Ik is geboren op die 100ste herdenkingsdag van Langenhovense geboorte. Ja. Nee. Dit moet net van die band afgevier word. Deel van vanavond is die bekendstelling ook van Jo Marie Nelse bundel Stof van die Richtersveld, wat jullie hier te koop kan kry, die subtitel kortverhaal bundel oor legende, traditie en kultuur 1930 tot 1995. So Jo Marie, wil jy alsjeblieft die program inlei, dier, ek denk jy gaan... Ja. Ja, baie dankie. Is 'n besondere voorreg vir my om vanaand hier te wees. Baie dankie dat julle my uitgenooi het. Laat ek net eers gou iets doen. My boek gaan verkoop word. Ek wou 'n bietjie praat oor my voorblad. Net ek het so 'n inligtingstukkie het ek uitgedeel aan mense en ek het gedink ek wil dit eers net laat ek net eers dit verduidelik. Want dit is nogal belangrik. Maar voordat ek begin, ek het vanoggend Richtersveld toe gebel en ek het die, net om alle protokol weer waar te neem, ek het die seëninge ontvang van my hoofvrou, die Nama hoofvrou van die Richtersveld en ook die Baster gemeenskap en die gemeenskap van die Richtersveld oor die algemeen. Die waterslang van die Richtersveld. Ek het vir elk een so 'n stukkie daar neergesit, so dat ek nie hoef rond te loop met die skildery wat ek gemaak het. Ek het hierdie skildery gedoen, gedurende COVID, toe ek nie werklik kon, regtig waar kon die siekte hanteer nie, want my man was baie siek, en dit het my geweldig ontstel, en ek het dit geteken. Dogters word van kleins af deur middel van stories gewaarsku dat die waterslang wat in die Karib woon, hulle sal kom vang as hulle te vroeg ryp word. Dankie, Louis. En dan sien hulle hulle ouers nooit weer nie. Hy is manlik, hy het groen skibbe en 'n rooi tong. Sy stert maak boerwoer in die water as hy sy maalgat vorm. Hy dra 'n ongeslypte diamant op sy voorkop met 3 wit strale wat daaruit blits. Ek wil net vir julle verduidelik dat sommige van die mense het my vertel dis 1 straal, ander het vir my vertel dis 2 strale, ander het vir my vertel dis 3 strale, dis meer as 40 jaar dat ek die story hoor. So ek het besluit ek maak dit 3 strale. En die is vasgebind om sy kop en die diamantse skynsel trek die maagdelike meisie hypnoties in, voordat hy haar na sy watergrot toe neem. Die waterslang vang veral meisies wat hulle self nie ordentlik kan gedra nie, wat alleen loop in die veld of langs die rivier, en wat gereed lyk vir somme net vat. Of wie se ouers nie met hulle traak nie. Meisies moet daarom in groterige groepe loop, dan sal die waterslang nie kans sien vir een van hulle nie. Meisies moenie dat die waterslang agter kan kom, hulle is mooi, uitspattig, sonder die ouers se kommer, en vatbaar nie. Jou agtersteewe en jou borste mag nie uitstaan nie. Mag nie koketterig uitstaan nie. Jy moenie opketel sit nie. Jou knieën moet teen mekaar gedruk wees as jy sit, rok onder jou ingevou. Mense, totdat ek 'n vrou geword het, het ek altyd so gesit en ek sit steeds so. 'n Vreemde jong man wat destyds alleen by 'n meisie sou opdaag, sonder om die ouers eers te gaan sien of hulle te gaan groet, kon dalk die waterslang wees. Ouers het daarom geweet by wie by hulle dogters kom kuier het en wanneer. En die meisies het dus gesorg dat hulle altyd geselskap by hulle gehad het en het mekaar so beskerm en met mekaar gepraat. 'n Meisie moes nooit alleen wees nie, nie en saam met 'n volwasse man nie, groot man nie.
Sy moes vroeg gaan slaap voor die rooi son sak. Die van julle wat in die Rigtersveld was, dis hoe die son lyk daar. Die waterslang is slinks. Hy sou die meisie met mooi woordjies vry, haar voor hom laat uitloop om haar van agter af te bewonder. Hy sou haar dan al lachende en spelende tot in die middel van die rivier speel. En wanneer sy sterretjies in die oë het, soos wat dit maar gewoonlik die geval was, sou dit nie lank wees nie of hy verskyn in sy ware gedaante voor haar. Hierdie gedaanteverwisseling sou juis 'n entjie voor die sogenaamde ingang van sy watergrot deur middel van 'n spesifieke maalgatrand wees, sigbaar in die rivier in die rooi oranje sonsondergang. Met ander woorde, daai riffel van maalgatrand stoot hom so in die watergrot in. Net daar sou hy 'n maalgat met sy woerwoerstert vorm en daarna sou die jong meisie wat dalk van vrees, bewing en beangstheid nie kan reageer nie, saam met hom deur die rivierbobbels ingesluk word. Baie ouers wat wel 'n jong meisie in hul gesin gehad het, het haar dus weggesteek onder die dekmantel van 'n baie streng vader totdat sy na hul sin groot genoeg was om nie deur die verleidende lippetaal van 'n jong man gevang te word nie, om beter te leer aan die voete van die groot mense en om te wag vir groot word. Dis jou kind van die Rigtersveld wat so groot gemaak word. Meisiekind. So het meisies kuis gebly, al loop hulle onder die slegnaam van hoogmoedig wees, baie van hulle self dink, oudtyds wees en so meer. Met die ontwikkeling in die Rigtersveldse gemeenskappe het die waterslang later van voorkoms verwissel. Dit kan in die vorm van 'n jong man met 'n swart kerkpak aan, hy moet swart wees, nie blou nie, swart, of iemand wat vertrou word by 'n huis opdaag waar 'n onskuldige maagd woon. Feit is, nou ja, as jy vir baie jare hierdie spesifieke storie hoor van jou nama hoofvrou, van jou tantes, jou oom, jou pa, jou oupas, oumas, almal wat vir jou die storie vertel en jy bly 'n maagd, dan later dan maak jy nou maar die afleiding, en dit is die afleiding wat ek gemaak het. En ek het dit op in skrif neergesit, want dit is die geloof in die Rigtersveld, dat jy nie oor die waterslang praat of enig iets daaroor publiseer nie. Ek het gewag tot iemand doodgegaan het voordat ek die seëning gekry het om dit te doen. Feit is, volgens my, die waterslang is 'n uitbeelding van die manlike geslagsorgaan waarteen onskuldige meisies gewaarsku word. As jy kyk na my boek, sal jy sien daar is 'n pragtige foto van een van die ongeslypte diamante van die Rigtersveld. Dit lyk net soos 'n penis se kop. Totdat hulle heelwat later in hul jong lewens verstandig genoeg word om self ingeligte besluite oor hul seksuele lewens te neem. Die mitologiese gedierte, die waterslang, blyk of dit die Rigtersveld se oplossing is, na my mening, vir die voorkoming en vermindering van geslagsgebaseerde geweld onder dogters en jong meisies. Ek dank die dames en here vir hierdie, dat u na my geluister het, terwyl ek die voorblad aan u verduidelik het. Ek het dit self geskilder, dankie. Ek is nou net op soek na my boek wat daar was. Ja. Baie dankie vir die geduld. Ek moet ek begin nooit enigiets nie sonder dat ek moet dit verduidelik, want dit is 'n baie kontroversiële voorblad in ons. Dames en here, ek kom van die Rigtersveld af. Ek is daar gebore. Ek het groot geword daar. Ek het in Steinkopf Hoërskool skool gegaan en ek het uiteindelik Kaap toe gekom om by UWK te kom studeer. Ek het my doktorsgraad daar klaar gemaak in 2013 en ek is die heel eerste vroulike en ook die eerste PhD van die Rigtersveld. Ek is ook die eerste outeur van die Rigtersveld. Eksteenfontein is die plek wat vir my baie na in die hart lê en ek het by my al ons nama die voorvroue het ek gaan sit en hulle het elkeen 'n verskillende storie gehad oor presies hoe hierdie dorp sy naam gekry het, nie Eksteenfontein nie, nie Stinkfontein nie, maar dit was voorheen Kobes. Kobes, die onthou legende, dis die heel eerste story. Ek het hierdie story geskryf toe ek 21 jaar oud was.
En so het dit gebeur het in die voortyd, nog voor die nouse mense die voormense was. Daar in die skemertes van die Rigterveldse berg noutes, by die droe lope van die syriviertjies, na by die platduike van die klipkoppe en langs die gate van die rotsbakke, 'n mensgroep se stem in die voor- en nanag gebewe het. Hulle is die Klein Namma genoem. Of so dink ons. Die feite het verhaal geword, die verhaal storie, die storie legende, die legende vasgevat in die gedagtegange van die ou mense van die Namma volk, wie se nasate steeds die strate van Eksteenfontein platloop. En so oor die jare heen loop die traanspoor van 'n volksstorie droog in die stofstrepe waar alles eens hulle sin was. In die weste kant by die poort waar looppaadjies in een vloei om een ordentlik breë stofstraat te raak as 'n fontein. 'N Wonderwerk op sy eie, 'n lewensaar vir die mense, iets wat vir uitgang, oorlewing en ook heiligheid gespel het. In tydelike strukture met hout en riem vasgewoel het die volk daaromheen versamel. Dit is by hierdie fontein wat dit plaasgevind het, daardie vreeslike nagmerrie gebeurtenis waaroor daar vir etlike jare in fluisterstemme rondom die vuur in die veld waar die bokke wei geklik praat is. Hulle het gekom van ver oor die Gariep en oor die groot berge in stede van deur die poort waar mense hulle kon sien aankom en 'n tradisionele verwelkomingsdans in die kring kon uitvoer uit puur lafhartigheid, so is later vertel. Hulle het gekom. Frisgeboude manne met pylkokerspies en handgemaakte houtknippel met geverfde gesigte en asems wat gestink het van die wreedlus daarbinne. Om hul gekorrelde koppe het die vere van die jakkels en die tiervoël omhoog gebuig as hulle effe te hard getrippel het. Hul kliktong was harder as die gewoontelike een. Reg rondom hul skynblink spierlywe het die guys gemaak van jakkelsvelstukkies en bokvel hul skaamtes bedek. Volstruiseiers gevul met heldertes water om vorentoe te stuur uit opdrag van hul stamhoof, is stewig aan die gespes van die guys in nette vasgevou, die gaatjies daarbobe met stukkies grasprietjies toegekurk. Sweet druppertjies aan pylkokers rug agter het blinknat spore van dringendheid oor die kuite gelaat. Die meerderheid se linkerhand het die boog vorentoe gestrek, daaroor 'n enkele kokerbompyl snaarstyf gespan, gereed vir sy trek en skietslag, die oog ingestel. Heel paar het die gooispies oor die regterskouer met 'n vat en los getoets en gewag vir die sein. Hulle was oorgenoeg. 'N Warm oggend was vir hulle seën. Die mans van die Klein Namma was op jag. Die vroue het die kleipotte so lank in gereedheid gebring vir die feestelikheid wat met die terugkoms van hulle sou heers. Oor 3 sonstaane sou hulle aankom met 'n geslagte bokkie of 5 willevols, heuning. Kalvoorlyf meisiekinders, 1 of 2 met wit geverfde gesiggies, het in die laagte 'n entjie verder van die fontein af gespeel. Die ander opgeskote jong seuns het die dun grasies in die dorre rivierloop opgetel, al hoe skellende na mekaar, omdat dit laat is en die handvol bokkies moes veld toe. Die hoofvrou wat die eerste lekseltjie water vir die oggend in die fontein gaan skep, die heerlikheid daarvan proe, dit goedkeur en dan aan haar mense uitdeel, dit was haar laaste sluk. En eens het 'n spies haar hart deurboor, die skadu van die een wat het gegooi het haar laaste sug. Sy het vooroor geval. Die akelige plons daarvan in die fontein 'n te laat waarskuwing aan die niks vermoedendes. Vreesbevange vroue, sommige met hul babetjies nog slapend in die abbavel, asook die kinders het bloedstollend gegil en is met lang spiese terstond deur hardlopende mans doodgesteek. Sommige het maar hul gesigte bedek om nie die dood te sien aankom nie. Die wat daarin geslaag het om die spies te fnuik, is van agteraf stilweg in die spore gestuit. Wat hulle dalk hier laaste gehoor het, was die sing van 'n vleiende gifpyl. Toe kom die beerd van die bok. Geslag. Sommige net daar uitgeroei en in dieselfde fontein van hoop ingesmyt, sommige nog skoppend blerend, want te veel kele maak selfs die skerpste klippunt mes stomp. Die heilige van alle heilige het plekke, het sy eer verloor toe die bloed van die mens met die van die dier vermeng. 'N Trek en sleepspoor, hier en daar 'n vasgeskopte hakskeen teen 'n melkbosstompie met die wortelkant na bo, het getuig van verset en stoeiere maar verniet. Uiteindelik vertoon so die hulpeloosheid van vrou, kind en dier die anker van die Namma volk se bestaan.
Wanneer die doodsroggeling bedaar is, daar is stilte soos net Richtersveld stilte kan voortbring. As jy die mag gehad het, kon jy dit uit die lug raap en langs jou neersit. Saggies. Die kaptein van die Korras het sy dun lippe afgelek, sy dagtaakse sukses met skreefies oog gemeet en met 'n eenvoudige kliktongbeweging die mans geprys vir hulle dapperheid, vir die neem van die lewensaar van die klein namme. Sy plig is gedoen. Sy hoofman sal hom vanaand met tevredenheid ontvang en hy sal uit die kalbas soetmelk geniet. Dis hoogson staan wanneer hulle die fontein gillend verlaat. 3 sonstaande later is dit die gekerm van die klein namamans wat die Richtersveld se stilte deurboor, die geslagte, geplukte en uitgegraafde kos eenkant neergegooi, wapens van die skouers af, karosse beteuterde hoopies oor die bossies daarna. Groot manne, die kaptein en hoofman in kluis, treur en ween by dit wat vir hulle die toekoms was, die hoop op hul voortbestaan. Wat is 'n man sonder sy vrou, sy vee en sy water? Die onwelriekende stank van vel en lyf dryf hulle teen die rande uit op soek na skuiling om te treur, te praat, te dink, te beplan, te skets, te roep, te wanhoop. Hulle kry 'n paar drooggehuilde, dorsverskrimpelde en verskrikte kinders by 'n paar vroue wat die slagte ontsnap het, wat nadat hulle geëet en gedrink het, die gruwelike daad aan die mans met stofvingers in die veld uitkrap en groot oogig vertel. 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 Ons sal nie vergeet. Dit het gebeur by die plek daar waar die fontein stink. O, bes. Die rou klank van die woord word uitgekreun, uitgehoes met spoeg wat vermeng met trane en sneet. O, bes. Die reuk van die lyke sal vergeet word as hulle eers begrawe is, asook die gesig van vet draaiende wit wurms wat uit eens geliefde neusgate en oop maag peel. O, bes. Op die varsklaar grafte word stof van die voorvaders se grafte wat langs aan rus met bewende plooihandjies gestrooi en eweneens word een regop skril vroue stem gehoor. Kobes. Om nooit te vergeet hoe vrou en kind weerloos is teen mans nie. Kobes. Om hulle te beskerm. Kobes. Om aan die ander wat hierna sal kom oor te dra. Kobes. Oor die sonne sal opkom oor die grafte van geliefdes, die maane sal heerlik skyn oor die herinnerings aan dit wat eens onsin was. Kobes. Die kringdanse sal vertel. Kobes. Die transpore sal nooit verdroog nie. Kobes. Ons sal die stinkfontein nooit vergeet nie. Dankie dames en here. Baie, baie dankie, Jo Marie. Wat is die woord, ek kan waarschijnlijk die klik nie reg maak nie, maar die refrein, die gobes. Stinkfontein. Is dit wat het beteken? Dit beteken stinkfontein, ja. Gobes. En hoekom word het so herhaal? Hoekom word het so herhaal? Dit is deel van die story, want dit is hoe dit aan my vertel is. Hoe hulle geskree, terwyl hulle die dorp naam gegeet. Ek sien. Ja, so dit is verskillende mense se stories. En dan, jy weet, hulle huil wanneer hulle die story vertel, want dit is een ander soort oorlog wat plaasgevind het oor die grens heen, voordat ons daar mense daar aangekom het, ja. Baie, baie dankie. So ek probeer het net beklemtoon die. Ja, ja, dit is prachtig, dit is het incantatorische, poëtische techniek. Ja, baie, baie dankie, dit is prachtig. Goed, sal ons dan met die gesprek afskop. En ek gaan begin deur vir Wilhelmien 'n stelling aan haar 'n stelling te maak en haar reaksie te vra. En ek gaan waarskynlik dan vir julle ook 'n kans gee. Nou, jou oupa Grootjie Langenhoven is al genoem of getipeer die vader van die taal, die vader van Afrikaans. Wat maak jy van daardie typering, daardie stelling? Is dit 'n billike stelling, dink jy? Hoe laat dit jou voel? Jy self 'n persoon wat al baie in die taal bereik het. Jy staan allermins afstandelik teenoor jou oupa Grootjie. Wat is jou reaksie op so 'n tipe stelling? Ja, daai tipe woorde maak my geweldig ongemaklik.
Ek beskou dit as 'n verskriklike paternalistiese term, 'n waterslang term, as is dat jou pragtige terminologie moet gebruik. En ek dink dis iets wat mense, net soos die woord Witmans taal, is dit iets wat mense nogal vervreem. Want Afrikaans is natuurlijk een taal met baie vaders en moeders en oma's en oma grootjies wat gekom het oor baie vaste lande van baie kleren en geren. En ek het probeer, wat ek het geweet, jy gaan my daar vraag, so het ek bietjie probeer naastaan, maar waar kom die term vandaan, en ek het gegoogel en ek kon het nie kry nie. Toe sien ek hulle het vir Panevis van die genootskap van Afrikaners, hulle eerste taalbeweging, het hulle die vader van Afrikaans genoem. Maar toe onthou ek ook, toe ek, so my pa het so bietjie vergeet agter geraak, en toe het ek by die Langehoven in gedenk vir ons aangesluit namens hom, 'n paar jaar gelede, en toe onthou ek toe ek die eerste keer, en is glad nie Eureka se skuld nie, toe ek die eerste keer kyk na die webwerf van die Langehoven in gedenk vir ons en van arbeidsgenoot, toe sien ek daar die woorde vader van Afrikaans daar, en toe, ek denk, dit is een van die eerste goeders wat ek gesê het, toe ek een lid word, toe sê ek, maar jy weet, dit is vir my nogal ontstellend. En ek denk ons moet dit verander, en ter verdediging van die Langehoven gedenkfonds, ons het nou een nieuwe webwerf, wat Jan Jouwer vir ons opgedateer het, en daai type van terminologie kom glad nie daarvoor nie, en ek sien Langehoven word ook daar een bietjie geproblematiseer, soos wat reg is. So die Swart Manifest, ek weet nie wie van julle weet van die Swart Manifest nie, uit 1929, wat hy, sy eie naam het nie daarby gekom nie, maar hy het namens Tielman Roos en Herzog, en wie was hy daar, die ene, ek vergeet nou, geskryf, en daar was baie erger woorde in die Swart Manifest as Witmans taal, daar was woorde soos Kafraria, en jy weet goed het wat jy nie eintlik eers kan sê nie. So daai tipe van ding is gelukkig nou reggestel. Ek dink daai benaming kom moontlik daarvan dat Langehoven in 1914, soos ons almal weet, het hy in die provinsiale raad 'n motie ingestel sodat Afrikaans tot in die vierde standaard as amptelike taal aanvaarse word, ongelukkig net onder wit kinders en op daai stadium net in Kaapland. Maar daai motie is eenvoudig aanvaarse, dit was nie 'n geweldige geveg wat hy opgesit het destyds daarvoor nie, en dan natuurlijk sy bydra later in 1925 vir die erkenning van Afrikaans as amptelike taal. Maar bygesê, ek dink Langehoven se grootste bydra tot Afrikaans was nie op die politieke gebied nie. Ek dink dit was dat hy 'n tipe van 'n, en weer eens, hy was nie die grootste skrywers van sy tyd nie. Iemand soos Eugene Marais het al in 1905 Winternag geskryf, het 'n baie beter gedig as wat my oupa Grootjie ooit kon skryf. Maar hy was die Dion Meyer van sy tyd. En as jy nou kyk na al die boeke wat hy gepleeg het terwyl hy gelewe het, en hy het nooit geskryf terwyl hy dronk was nie, maar so, tussen die dronkenskap het hy 'n ongelooflike uitset gehad, en van hy boeke is tot 36 keer herdruk. En sy groot, die groot ding wat hy wou bereik het in sy lewe was om die Afrikaner, en heel laas het hy in die tyd net gedink aan die wit Afrikaner, en jy kan my later vraag oor Witmans taal, want daar hoor het ek ook een story wat ek graag wil antwoord. Vraag my later daar, want anders gaan ek die mekaar op. Maar wat hy wou doen was om sy volk te leer lees, en om hulle te bemagtig in hulle eie moedertaal. En om hulle intellektuele pyl op te hef, want ons moet onthou die agtergrond in daai tyd was Afrikaners wat gekom het uit die Anglo-Boereoorlog, baie swaar gekry het, en baie arm was, en die nasionalisme, en ek haat die nasionalisme, maar die doel daarvan was destyds om daai soort mense op te hef. So ja, dit net ter agtergrond.
Afrikaners vir ons is implikasie wit. So ons sal nooit sê wit Afrikaners, ons sê Afrikaners, want dit sluit nie vir ons in. Maar die hele ding rondom Afrikaans is 'n witmanstaal. Ek dink 'n mens moet dit kontekstualiseer. Want die uitspraak het gekom in 'n tyd toe daar groot verengelsing was en die elite wit mense het Engels gepraat. En in een stadium was lange nog een zelf Engels gezin. Ja. En ik het, als ik lees over Roma, denk ik, als een groot geest, zoals lange nog in zijn mind kon change. Nee. Wie is ons? Laat ons kan vastklou aan goed. Want ik denk dat een mens die uitspraak van hom, binnen die context lees van waar het komt, moet je teruggaan in die geschiedenis. Na een tijd toe Afrikaans wat een totaal genoemd is en een kombuistaal genoemd is. So dit was nie nodig om my voorgeslag te sê dat Afrikaans is waardig. He. Want ek bedoel in die geschiedenis, die spreektaal van Afrikaans is al in die 18e en die 19e eeuw in kerke buiten die gereformeerde kerke gebruik as kerktaal en as skooltaal. Dit was die Afrikaner wat oortuig moes word dat Afrikaans kan aan man staan teenoor Engels. En ek dink die uitspraak het binnen die context gekom en wanneer ek die soort van uitsprake lees, dan denk ek, eindelijk moes een mens daarin in die uitspraak ook indink. Dit is ook een witmanstaal. Want breinmense en ander sprekers het geweet, dis een taal, dis een waardige taal, waarin God aanbid kan word, en waarin kinders geleer kan word. So ek steer my nie te veel aan die soort van uitsprake en ervaar het as uitsluitend nie, want ek probeer dit lees binnen die context van die verengelsing, en mense wat oortuig moes word dat Afrikaans 'n waardige taal is, dat dit hoër funksies kon verrig. En vandaar die hele uitspraak van dit is 'n witmanstaal, maar ek dink daar, dit is ook 'n witmanstaal. So nou daai geveg in die vroeë dekades van die vorige eeuw, waarvan Langenhoven van 'n beduidende deel was, was nie net rondom die totstande twee, die amtelike aanvaarding van Afrikaans. Was dit nie standaard twee nie? Jy het gesê die vierde jaar, was dit standaard vier? So die zesde jaar. Ja. Maar hy het ook een rol gespeeld dan in die standaardisering, wat dan deur die woordelys en spelreels gekom het. Nou, dit was een geveg, Eureka, in die tyd tussen Hoog-Hollands, Nederlands en Afrikaans. En die uiteinde was dan die standaardisering en die idee was dat as het al, jy kan hom nie op school onderrig en die nou nie gestandardiseer is nie. Daar moet leerboeke en daar het natuurlijk baie leerboeke gekom. Maar Nederlands dan was die verloorder in die strijd. En ek vraag vir jou, nie dat jy Nederlands is nie, maar jy sien staan in die stuur van Sasnef, die Suid-Afrikaanse Sentrum vir Nederland en Vlaandere, wat natuurlijk die fakkeldraer is vir waardering van daar die kulture, laalandse kulture in ons land. Nou, wat een rol het Nederlands nog? Vooral in hierdie snel ontwikkelende omgeving waar Kaaps, sê nou maar, die ander taal word moontlik. Jy weet, hy word nou gestandardiseer, of sy word gestandardiseer. Ek wil jou nie in die hoek dryf. Dit raak nou baie interessant. ek dink heel eerste, mag ek sê, ek voel een bietjie klein om saam met hierdie groep, om saam met die vrouwens hier te sit. Want daar is een baie groot Nederlandikus, ons kom nou daarby uit. Ek sê maar niet so lang. En daar is een baie groot persoon wat ek baie respect voor het, wat met een nalatenskap sit, wat baie ingewikkeld geraak het in die tye wat ons vandag is.
En ik wil voor jou baie geluk sê met jou boek. Dit is fantastisch. Ik denk ons moet weer voor jou handen klap. En so het ek vir my tyd gekoop om te dink. Nederlands is 'n baie belangrike taal vir Afrikaans. En ek wil sê, as jy Afrikaans in dieselfde asem as Kaaps beskryf, en noem dat daar Nederlands gepraat word, in Suriname, is maar net een van die lande wat ek kan dink, is het een taal wat verander het in Suriname, wat een ander Nederlandse klankie het. Nederlands het een ander klankie gekry in Afrika. Hy het Afrika geword. Hy het identiteit gekry, nie net in woordeskat nie, maar hy het identiteit gekry in kleur, wat ons ontken het vir hoeveel jaar. Ons erken nou amperkies waar staan Kaaps. Ons kan nie Kaaps standaardiseer nie. Ons is standaard Afrikaans en dan het ons variasie in Afrikaans. Ons is standaard Nederlands, dan het jy variasie in Nederlands. Jy het Brabants, jy het West-Vlaams, jy het spesifieke stede wat ook hulle eie dialek het of variant van Nederlands het. Jy het in Nederland Nederlands, standaard Nederlands. Dan het jy in Vlaanderen, wat ook bekend staan as België, maar België bestaan uit Vlaanderen en Wallonië en dan een Duitse komponent. Daar praat hulle nie standaard Nederlands nie, hulle praat Vlaams. En ander variasies van Nederlands. So dis ook om ek sê, dis baie ingewikkelde ding om te sê waar staan Nederlands nou? Waar staan Afrikaans in Suid-Afrika? Waar staan Nederlands in Nederland en Vlaanderen? Hulle het precies dieselfde problematiek met die voortbestaan van Nederlands en die spreek van Nederlands as wat ons hier in Suid-Afrika het met Afrikaans. Ek is nou bang om verder daarover te praat, want jy kan my net ook vraag daarover, maar het is baie meer ingewikkeld as net die afgelopen 100 jaar. En nou voor ek afsluit nee, met nou se vraag. Ek het vir 'n vriend ietsie genoem nou die dag, en hy sê vir my, man, Afrikaans is die enigste inheemse taal in Afrika wat het binnen 100 jaar reg gekry het om op universiteitsvlak 'n wetenskaptaal, 'n ekonomiese taal, 'n letterkunde taal, al die hoë, wat noem jy net om 'n mooi woord, hoë funksies taal is Afrikaans. As inheemse taal, nie as Afrikaans wat iets van Nederlands is. Dus enorme prestasie. Nou is ek bietjie stout, want môre is professor Wim, slim Wim de Villiers by Sasnef. En hy moet nou sy Afrikaanse taalbeleid gaan verdedig. En daar sit 'n paar manne wat reg is vir hom. Dan is die debat baie groter as die Nederlandse debat. Want wat doen ons nou? Met die enigste Afrikaanse identiteit wat homself al soveel bewys het, en ons gaan ons hom nou afskaap. So dit raak 'n baie ingewikkelde ding. En gelukkig vir ons, om terug te kom na jou Nederlandse kwestie, is dieselfde ding in die gebeur in Nederland en Vlaanderen met die Nederlandse taal. Maar wat interessant is toch vir my van Nederlands al hoe meer is, as een mens kyk na gewoon die gesigte wat die mens in die koerant sien, maar ook op die boekrakke. Nederlands het redelik verstommend, nie net weens Curaçao, Bonaire en Suriname nie, maar ook weens inkommers, sal ek maar sê, uit Iran, uit oorals. Dit is 'n geweldige geskakeerde as mens kyk na herkoms en ras. Jy weet, dit is 'n ander prentjie as die ou Hollands wat ons sê nou maar op skool, selfs in ons generasie al, of die stereotype leer ken het. Jy weet hoekom dit so is, nee? Jy mag nie in Nederland 'n burger genoem word as jy nie die Nederlandse taal kan praat nie.
So jy moet assimileer, jy, of jy nou assimileer of nie, jy moet kan communiceren, jy moet Nederlandse taal machtig wees. Om burgerschap te kan kry. Die assimilatie van cultuur is een ander kwestie. Ja, nee, inderdaad. As is nou vir Alfred Schaffer, ek weet nie wie van julle ken vir hom nie, hoe sal hy geklassificeer word? Sy ma is van sy ma is Antilles. Is een zwart Antille en sy vader is een Nederlander. So dat daar beskryf ons nou amper die helfte van Suid-Afrika. Dink daar oor. So wie praat Afrikaans? Hoe wit is die Afrikaans wat ons praat? Hoe wit is die Nederlands wat ons gaan praat oor 20 jaar? Die wereld raak baie, dus ek moet sê, raak ingewikkeld en baie interessant. Jo Marie, hoe wit is Afrikaans vir jou? Hoe ek van sommer nou die hele story om op sy kop swaai. Ek het my ma gebel so 2-3 ure gelede. En ek het hierdie vraag gesien oor die witheid en so aan. En ook die hele story van of ek nou een swart skrywer is en of ek nou een wit skrywer is of nie. My ma het vir my gesê, my kind, ek het sop aan nie gedruip. Jy het sop aan gedruip? My ma. Oor jou ma het, okay. My kind, ek het sop aan nie gedruip. Dan sê jy vir die mense, as hulle vir jou een ding maak wat jy nie is nie, dan vat ek hulle tronk toe. Ek is kleurvry en ek is rasvry. My Afrikaans is die selle. As 'n glorieryke gevoel om so te wees. Ek het nie groot geword met indeling in ras nie. Ons is groot gemaak met jou indeling volgens die taal wat jy praat. Maar in die Richtersveld is ons gesê, jy is een nama of jy is een baster. Want die basters het getrek, dit word daar in my boek vertel, van Bosluis af is ons uitgewerp, my voorvaders, met al vrouwe en hulle mans, voormoeders, om in die Richtersveld te gaan doodgaan, waar ons dan daar dorpe stig het, saam met die nama. Ek moet die paneel meedeel dat gewoonlik wanneer mense my naam hoor of hoor wat ek skryf, dan stel hulle nie belang in my ras nie. Die oomblik as hulle my gesig sien en hulle weet wat is my ras. Ek sal daarom nie toelaat dat enige iemand my deel maak van die kleurwaansin wat aan 'n Afrikaanse skrywer kleef nie. Dis my grens wat ek hier opstel. Want dis 'n etiket om my nek wat ek niks mee te doen wil hê nie. Die Richtersvelder, en ek praat namens die Richtersvelder hier, wil niks daarmee te doen hê nie. Ek is nie deel van die Nama bevolking van die Richtersveld nie, ek praat nie Nama nie en ek beoefen ook nie die Nama kultuur nie. So ek is nie deel van die Nama bevolking nie. Maar ek het groot geword, omdat ons gemeng is, het ek groot geword om 'n trotse baster te wees van die Richtersveld. Sommige basters het moes nou ook in my beheer toe gegaan en van my mense het nie oor die rivier gegaan, nie het agtergebly. Bijvoorbeeld die Lou familie oorgestoot. Ek is die Afrikaans nie, dames en heren. Ek praat net Afrikaans. Ek is 'n Afrikaans sprekende Suid-Afrikaner. En ek is Engels magtig. Toe ek in 1989 in die Kaap aangekom het, toe is ek 18 jaar oud, is die hele eerste keer wat ek gehoor het, ek is 'n whitey. Toe ek die straat afstap van IWK af Bellville toe, na die treinstasie toe. Ek het my ma gebel, en my ma het vir my precies dieselfde gesê, my kind, moenie dat die mense jou 'n ding maak wat jy nie is nie. Nou ja, hier vanaand moet ek nou, omdat ek regte skrywer is, daar is die bewys van my boek, ek is 'n skrywer, moet ek die vraag antwoord oor 'n witmans taal.
zwartmanstaal, breintaal, ik verstaan het niet. Mijn ma krijgt een rare oorval als jullie mij een zwart Afrikaanse schrijver maken, of een witte. Zo, ik weet niet wat om jullie te antwoorden. Nie. Dit is voor mij uiterst beledigend om een velkleur te onderwerp aan een taal. En dit is voor mij onaanvaardbaar om in hierdie 2022, waar ons zit, en waar my sisters en kinders met hulle se blou oogies en hulle vaal velletjies, dalk, hopelijk word ek asseblief op televisie gesit, zodat hulle kan zien ek praat, Tannie Jomery praat, oor Afrikaans as 'n witmanstaal, hoe gaan ek dit aan hulle verduidelik? My hart is baie seer. Ek het nooit gedink dat as ek 'n skrywer word, dan moet ek in kleur kategorie ingedeel word nie. So, ek waardeer die Kriool en Afrikaans, ek waardeer die agtergrond van Afrikaans, waar het vandaan kom. As een mens dan nou aanneem dat die Nederlanders wat hier naartoe gekom het, dat hulle velle wit was, en so aan, weet mys nou nie. Simon, so met ander woorde, dan aanvaar ek ook nou maar, je weet dat die mense nou van Indonesië afgekom het en so aan, en slawe en dan die verskillende groepe, die Bosman groepe, die Khoi groepe of die San groepe, so aan, ek mag sê Bosman, my oma is 'n Bosman, en ek aanvaar die bydra wat gelever word of is tot Afrikaans deur die verskillende mense in Suid-Afrika. So ek kan nie jou vraag beantwoord wanneer dit kom by die kleur van Afrikaans nie, want ek is 'n voorbeeld dat Afrikaans nie kleur het nie. Maar kan ek vra, daar sê, dit is my opinie, en ek weier om enigstens enige ander vraag daaroor te beantwoord. Kan ek vir jou, ek gaan nie daaroor vra nie, kan ek vir jou opvolg vraag oor effens 'n ander, maar verwante, en as ek moet stop, sal ek jou respekteer, maar toch is ek geïnteresseerd, ek luister fijn na jou. Toe jy voorgelees het, jou prachtige verhaal, was daar iets heiligs, iets sakraals daaromtrent, ja. Nie net die poëzie nie, die incantatoriese refrein nie, ja. Maar ook die manier hoe jy genoop gevoel het, ja. Om dit vir ons oop, jy het gesê, maar hierdie is goed, wat, jy kan nie net, so die materiaal in 'n sin, is materiaal eie aan jou, hoe jy jouself ook al identificeer. Ek gaan nou nie vir jou in een boksie druk nie. Jammer. Wat is jou mening, kan enige skrywer oor enige iets skrywe? Of is daar bijvoorbeeld hierdie type materiaal, hierdie klei, boustof, wat jy eintlik indien dit dan in 'n, ek gaan nie ras gebruik as 'n merker nie, maar iemand wat nie van die rigtersveld kom nie, waar in daardie persoon se hande of mond of pen, jy eintlik jy sal dit aanmatigend vind, indien so iemand hierdie stof kom hanteer, want hoe reageer jy daarop? Is een baie eenvoudige antwoord wat ek jou gaan gee. Dit het my 12 jaar gevat om hierdie boek te skryf. 12 baie lang jare. Jare van navorsing doen, tussen ou mense gaan dood. So jy gaan na die plek toe en jy doen jou navorsing. Enige persoon wat Afrikaans kan skryf of wil skryf, kan oor enige onderwerp skryf. Daar is die heilige koeie nie. As jy jou navorsing ordentlik doen, as jy byvoorbeeld, kyk, ek dink nou aan die boek wat so geskryf, wat geskryf is deur die een oor die man wat so sy vrou aan een geslaan het. Ek kan nou nie die rolprente daaroor uitgegaan, oor
ek kan het nou nie onthou. Grey. Julle almal ken het seker sy Engelse 50 Shades of Grey. Ek het die boeke in my boekrak. Nee, ek wil ook deel wees van die miljoene wat hom lees. En die persoon wat dit geskryf het, dit is mos nou 'n taboe onderwerp. En sy het gesê, sy vrou nee. Ja, E.L. Grey, jy is toe terug. Dat, en sy het ook haar voorletters gebruik, want hulle wou weet dat, nee, is, jy weet, hulle moet nie het op die vrou wees nie. En, of ten minste, sy steek weg dat sy 'n vrou is. En sy het navorsing gedoen vir jare, voordat sy dit geskryf het. En dis uitstekend geskryf. Maar, met ander woorde, sy het haar navorsing so goed gedoen oor Seattle, oor wat 'n miljardair doen, oor die spesifieke seksuele voorkeure binne daai verhouding wat die een mannetjie dan nou gehad het. En dan kom en hoe dat hierdie maagdelike dame hierdie man ontmoet en hy dan as het ware haar lewe uit mekaar het pluk met sy seksuele voorkeure. En dis een van die vrae wat hulle vir haar gevra het. Is hoe kan jy hieroor skryf oor hoe weet jy hoe lyk hierdie kamer, rooi kamer? En sy het net gesê ek het my navorsing baie goed gedoen onder prostituie en onder die en onder daai. Na my mening enige persoon kan oor die rigtersveld gaan skryf as jy wil. Jy kan gaan kuier in die rigtersveld. Jy kan daar gaan bly vir hoeveel maande en jare en jy kan navorsing doen. Maar as jy vir 'n naweek rigtersveld toe gaan en jy dink jy weet alles van die rigtersveld en jy kan dit sommer net versprei, dan het ek 'n probleem met jou. Want omdat dit hierdie sielsboek so lank vir my gevat het om verskillende ou mense, jong mense en ook die kindertjies, daar is ook goed wat ek skryf vir die kindertjies daarbinne, dan moet ek vir hulle vra, waarvoor is jy bang vir die koringbees? Nou hoor ek al die stories wat papa en mama nou vertel het, van wat die koringbees met jou gaan doen, of wat die kooipister aan jou gaan doen. As jy die kooipister doodmaak, dan gaan so iets gebeur met jou. Of as jy die stokgogga sien en hom steur. Jy weet, nou hoor jy die wat die kinders vertel. So met ander woorde, jy moet jou navorsing doen om 'n goeie produk, skryfproduk, in Afrikaans te lewer. En ek praat nou net van Afrikaans. Ek skryf Engels ook. So, jy moet, dan maak jy van jou taal, van jou story, 'n geloofwaardigheid. Dit gaan dan nie eintlik regtig om die taal self nie. Dit gaan om die geloofwaardigheid. Neem die geolek van die persoon op. Neem die sosiolek op wat in X, want die mense oor kan die rivier, hulle praat 'n bietjie anders as die mense wat as die onderwysers wat hier in Skoolstraat bly. Want daar's 'n afstand, 'n sosiale afstand tussen die sprekers. Dis iets wat ek opgemerk het en dis iets wat ek ook in my boek aandui. So ja. Dankie. As dit jou vraag beantwoord. Ja, baie interessant. Anastasia, ons hoor nou van Hugh Lek en Susie Lek. Jy's natuurlik 'n slim professorin. En ons het hierso gehoor by Ireka dat sy aan die hand doen dat Kaaps nie werklik gestandardiseer kan word. En nou, kan ek net vir 'n oomblik stilstaan by jou eie skryfwerk. Jy was 'n rubriekskrywer vir die Burger. Ek onthou, ek het jou baie graag gelees en jou rubrieke is in 2010 onder baie melk en twee suikers, onterond, met een ei, en twee suikers uitgegee. Nou, jy het een bepaalde type stem gehad, onthou ek baie goed, ek het, soos ek sê, het graag gelees. Nou, is die Reka reg dat, wel, eerstens was dit een vorm van Kaaps, verskil dit wat jy gebruik het, want het was nie 100% standaard Afrikaans, en dit sou ek sê, is dit 'n verskillende vorm van Kaaps as sê nou maar Chase Rees, wie sy rubrieke ons sondag in die rapport lees, en is die Reka reg dat jy dit nie werklik kan standaardiseer nie, en indien wel, indien dit die geval is, dat jy het nie
wat gemaakt met ons buitenstanders? Hoe koop ons daarmee? Ja, op die punt, mensen is geneig om te sê dat Kaaps is onverstaanbaar vir hulle, nee. Nou, toe ek die eerste keer in Pretoria gekom het, toen moest ik een story gaan doen in een plek wat soos Orania is. Ek ken die naam nou nie, maar daar bly net wit mense. En toe die mense met my, ek het die onderhoud gedoen en ek het vir 'n oomblik gedink dat ek hoor nie reg nie. Ek hoor nie die mense nie. Ek weet nie wat hulle sê nie. En dit was my baie moeilik om my mense te verstaan. En toe het ek vir myself gesê, hoekom sal ek ooit skaam wees om Kaaps te praat? Want hier moet ek sukkel om die mense te verstaan en hulle praat Afrikaans, maar dit is vir my onverstaanbaar. En so ek bevraagteken altyd die argument dat Kaaps is onverstaanbaar. Want iemand het eendag vir my gevra, ja maar hoe moet ek een boek wat in Kaaps geskryf is resenseer? Toe sê ek maar, gee die verskillende variëteite waar ons kan skryf. Gee dit vir ons 'n geleentheid om oor al ons grense heen vir mekaar te vra nie. Want as jy 'n boek in Kaaps lees en jy verstaan nie die woord nie, jy ken dan vir my. Jy weet dan ek is 'n spreker van Kaaps, jy kan ons maar net 'n vang optel en vir my vra. Nee? So, en dit maak wêrelde vir mense oop. Oor jou vraag, op jou vraag oor die soort Kaaps wat ek skryf, ek kom uit Ravensmead uit die noordelike voorstede, so my Kaaps het baie min Engels in, en daarmee word die mythe dat Kaaps is 'n mengelmoes van Afrikaans en Engels, word daarmee ongedaan gemaakt. Want elke keer as ek dit lees, dan raak ek woedend daaroor, want dit sê ek vir myself, hoe min weet ons regtig van mekaar af? Van my Kaaps is die Kaaps wat gepraat word in die noordelike voorstede. En ek probeer het so gebruik ook. So in plaas van om te sê, moet nie vir my aan my baieke beoordeel of op my baieke taxeerie, sal ek sê, moet jy vir my by die gesig kykie? Of moet jy vir my by die tjak kykie? Nee? Daar is 'n skepingsdrang in Kaaps wat dikwels misken word. En ek het dit probeer doen met my rubrieke om te wys, maar Kaaps is nie net wat jy dink dit is. Ons sit met al hierdie mites oor mekaar en dit maak ons comfortable, want dit hou ons veilig. En ek het probeer om met my rubrieke dit ongedaan te maak, maar as jy kyk byvoorbeeld na Chase Rees se Kaaps, dan is dit duidelik die Kaaps van die Weskus. En ek herken dit as selfs wanneer hy kom van Ocean View af, waar hulle Afrikaans is, so die stramien van sy Kaaps is Afrikaans, soos myne. Maar kyk na Nathan Trantelsen, die onderbou van sy Kaaps is Engels. Daar is hy net een soort Kaaps nie. En wat vir my belangrik is van skryf in Kaaps, wat ek al hoe minder doen, omdat ek denk, daar is nou baie mense wat nou in Kaaps skryf, so ek voel amper my taak is volbring, ek wil wys dat, soos Adam Small wat gewys het, dat 'n mens kan kreatief wees in Kaaps, het ek vir myself gesê, maar ek wil wys dat ek my diep menslikheid, diep filosofiese argumente, kan ek in Kaaps voel. En ek dink, dit is wat ek gedoen het, en as ek Chase se goed ook lees, dan denk ek, maar dit is net verder gevat. Selfs met Nathan se rubrieke, vat dit verder. Dat dit diep, diep gesprekke gevoer kan word in Kaaps, en dat Kaaps nie 'n uniforme vorm van Afrikaans is nie. Daar is soveel variasie. En die ander mythe is dat almal van ons, wat brein is, ons praat Kaaps, is die waarie. Ek werk met studente, en elke jaar, vooral onder die eerste jaar, toen ons bestekopname, omdat ons werk met variasie, en ons moedige studente aan, om in hulle eie vorm van Afrikaans met ons
mondeling te communiceren. Niet schrijven, nie, want het is totaal ander ding. Maar communiceren, om hulle te engage, om hulle kritische denken te ontwikkelen, zei ik voor de studenten. Jy praat met mij in die klas, in die Afrikaans, wat jy saam met jou ma by die huis praat. Nee? Op dieselfde manier, om vir hulle die idee te vestig van Kaapse is die skooltaalie. Kaapse is die taal wat jy met jou ma praat. Kaapse is die taal wat die naaste aan my hart en aan my mond lê. En so wat is die Afrikaans wat jy dan by die huis praat? En ons het bevind elke jaar is daar minder as 50% van die studenten wat voor ons in die klas sit. En 90% van onze studenten is bruin. Praat nie Kaaps nie. So ons kan nie net in klas Kaaps praat nie. Ons kan nie van Kaaps hierdie groot ding maak. Die oppervariëteit van Afrikaans. En ek stem saam met Erika dat dit gaan baie moeilik wees om Kaaps te standaardiseer, want die eerste vraag wat ek gaan vra is, wat de vorm van Afrikaans gaan jy standaardiseer? Gaan ons dan nie op dieselfde manier met Kaaps te werken as wat met Afrikaans te werken gegaan is, waar Afrikaans op so'n manier gestandaardiseer is, dat die ander variëteite, die ouer variëteite van Afrikaans, eindelijk in die marges gestoot is en niemand meer daaroor gepraat het nie. En dit is hoekom ons vandaag een taal vier en ons vergeet om te sê, maar weet julle nie, eindelijk is het nie die hele Afrikaans wat ons vier. He. Ons vier die gestandardiseerde vorm van die geschiedenis van Afrikaans, die formele geschiedenis van Afrikaans. Daar lê aan die sykante, lê daar soveel geschiedenisse wat die vertel word. He. En ek wil nie deel wees van die standaardiseringsproces van Afrikaans, he. Want ek kom van die Kaapse vlakte af waar ons lekker wild en wakker is. Ons wil net praat, soos wat ons wil praat. So nou, soos jy jouself nou so mooi typeer, en jy laat jouself geweldig aanloklik klink, met al die eienskappe, het jy tyd in die natte en andersens droe Nederland deurgebring. Yes. Jy is een Neerlandicus. Yes. Jy het hogere studies in Holland gemaakt. Nou, hoe was dit? Ek was reeds vir ons wat geëikte standaard Afrikaans praat, is het een sprong Nederlands toe. Hoe was die ervaring vir jou, intellectueel en emotioneel? Om Nederlands, kijk, ik was in die bevoorrechte positie, en ik denk, jonger, jy was ook in die bevoorrechte positie. Ons het Nederlands aan die Universiteit van Wes-Kaapland gedoen as een vak. So, allemaal van ons het Afrikaans as een hoofvak gehad het, ek het Engels ook gehad het as een hoofvak, het Nederlands gehad as een hoofvak. Maar ons het gedoen vir die liefde van die taal, omdat het vir ons soveel werelde oopgemaak het. En een ander manier van kyk na taal oopgemaak het. En ek sien dit by ons studenten. Nee? As ek nou bijvoorbeeld kyk na op nageraadse vlak, hoeveel studenten doen vergelijkende studies tussen Nederlands en Afrikaans. Die studenten wat bijvoorbeeld Oneers doen, daar sit meer studenten in die Nederlandse module as in die Afrikaanse module, en dit vir my sê iets. Nee? In die derde jaar, wanneer ons met die studenten, die gewone mense doen, soos Harry Mulisch en so meer, en die moment wanneer jy met hulle postkoloniale letterkunde doen, en jy doen Frank Martinus Arion, en jy doen Boelie van Leeuwen, wat 'n wit man is, wat op een van die eilande groot geword het, dan is het soos een, wauw, daar is mense aan die ander kant van die wereld, wat vir ons verstaan, en hulle lyk soos ons. So dit maak vir hulle 'n ander wereld oop. Maar wat my eie studies aan betref in Nederland, ek hou nie daarvan dat mense vir my moet sê, ek kan nie 'n ding doen nie. So toe ek in Nederland gekom het, wou ek verskriklik graag die kursusse en die grade doen, wat die moedertaalsprekers van Nederland
doen aan universiteiten. En ik moest 5 examens afgeleid om hulle te oortuigen dat ik wel Nederlands kan spreken. En dat ik kan verstaan wat ik lees en zo aan. En uiteindelijk was ik de enigste zwarte student, niet moedertaalspreker, in die klas, in die klasse, in my, en hulle het vir my gesê, ek kan alles doen, al my examens doen in Nederlands, wat ek gedoen het, maar hulle het 'n toegewing gemaak dat ek wel my navorsingsmodule kon ek doen in Afrikaans, en ek het gedoen oor die Bybelvertalings, die 33 en 53 vertaling, die eerste deel van Johannes. En ek het gekyk na watter een van die vertalings is eintlik 'n soort van 'n magsconstruct. En die 53, ek hou niks van die 53 vertaling nie. Ek hou baie van die 33 vertaling. It was two issues. Ja, nee, die eerste vertaling, die 1933 vertaling. Ja. Het ek baie van gehou, so, dit is wat ek gedoen het, en dit het vir my persoonlik, het baie beteken, in die eerste plek, ek bevraagteken alles, so ek het al die tyd dit bevraagteken hierdie ding van, maar Afrikaans is soos Nederlands, dan denk ek, my Heer, hoekom het ek al so gesukkel? Ek het geweet, is het, ek ben, kan jy onthou, het was in die gange geloop en hy goed opgesê. Ek ben, jy bent, hy, en al die, dit was net vir my, hoe kan ons sê, dit is soos Nederlands? Ja, gee toe die woordeskat van Afrikaans en Nederlands, die woord een. Maar die structuur, eers toe ek wys geraak het, maar ek moet nie Afrikaans dinkie. Ek moet eintlik Engels dink, want dit is ook he is en she is en al die, die selfe persoonsvorme kom in die Nederlandse structuur voor. So, ons moet op met die herhaling van sekere goed, want dit word later die waarheid. En wanneer ons studente byvoorbeeld Nederlands leer as 'n taal, dan sê ek, onthou Nederlands is 'n vreemde taal. En hou op om Afrikaans te dink, want Afrikaans allemaal gaan. Dink Engels, en dan raak het makliker. Dis 'n eerste kriool kwaliteit in Afrikaans. Nou, Willemien, dit klink nou asof Anastasia sterk appel daarvoor gemaakt het, nie, regering gaan nie daarvan hou nie, dat Afrikaans inderdaad inheems is. Wat is jou reaksie daarop? Ek weet, ons het nou gehoor van jou oupa Grootjie se typering van 'n witman, die enigste witmanstaal wat intak oor die waters hierheen gekom het, maar dit klink asof Anastasia daarvan verskil. Wat is jou reaksie? Ek dink net ek moet eers begin met die witmanstaal, want jy het my nog nie geleentheid gegee om daaroor te praat nie, en ek dink vooral in die lig van wat jy gesê het, moet ek op 'n manier namens my familie sê, ek is verskriklik jammer oor daai nare woord wat Langenhoven gebruik het. En dit was in 1914 in het Zuidwesten, in 'n paar bepaalde context. Hy was daarmee die eerste een wat het gebruik het, nee. 40 jaar voor hom het S.J. Malherbe al, weet, erger goeders gesê van die genootskap van ware Afrikaners, en toe ek nou 'n bietjie gaan, ek besef regtig hoe vervreemdend daai tipe van taal was, en dis een van die redes hoekom, en ek sal later met jou praat oor my ma, maar
ook om in ons bijvoorbeeld Pick n Pay te gegaan het, en dan sal my ma, wat een baie liberale vrou was, altyd dan hoor sy, die bruin mense praat met mekaar Afrikaans, en dan dring sy daarop aan om met hulle Afrikaans te praat, en dan sal ek vir sê, maar moet dit nie doen nie. Want ek kon verstaan hoekom hulle nie met daar Afrikaans praat nie, en my oupa Griek het baie daarmee te doen gehad. Daai type van taal wat gebruik is, wat mense vervreem het, en wat gevoel het, hulle wil nie met wit mense, met wit Afrikaners Afrikaans praat nie. So ek identificeer daarmee, en ek verstaan dit, want ek besef hoe vervreemdend dit was. Oor Afrikaanse inheemsheid, ja, natuurlijk is Afrikaanse inheemse taal. Maar ek dink ook, en dis nou moeilike een, en ek hoop nie, daar sit taalbulle in die, en ek gehoor nie, maar as ek dink, mense soos ek het miskien gedeeltelik weens die soort ding wat my oupa Grootjie gesê het, van witmans taal en vader, jy weet al hierdie goeders oor vader van Afrikaans en swart manifest en so, het ons reg verbeur om in Afrikaans te skree. En ek wil dit vir jou verduidelik. So, daar was min mense vir wie ek so lief was soos vir my ma. Afrikaans was die eerste taal wat ek gehoor het, terwyl ek in my ma se baarmoeder was. My ma het baie mooi Afrikaans gepraat, en dit was die laaste taal waarin sy met my gepraat het op haar sterfbed. Sy het vir my en my seentjie Matthias gegroet in Afrikaans. En Afrikaans is sedert dien soos 'n naaldstring aan my vas. Ek is vir die taal net so lief soos wat ek vir my ma was en is. Maar my ma was 'n vrou wat nooit kwaad geword het nie. Die enigste keer wat ek kan onthou toe sy vir my regtig kwaad was, het ek het waarlik waar verdien, want ons het van my pa se KWV brandewyn uit sy studeerkamer gesteel, toe ons in sy het 8 was, en 'n vriendin van my het alkoholvergiftiging gekry. En my ma moes toe nou die arme kind soort van die linkie stimp in die hospitaal uithou. Maar behalwe dit het my ma nooit kwaad geword nie. My ma was ook die grootste, en ek hou weer om die woord Christen te gebruik, maar my ma was die grootste Christen wat ek geken het, behalwe dat sy nooit kerk toe gegaan het of die woord Christen gebruik het nie. Sy het nooit hardop gebid nie, en sy het definitief nooit die Bybel gebulder van podiums af nie. Maar my ma het meer oorredingsvermoë gehad as enige iemand anders wat ek ken. Deur die voorbeeld wat sy gestel het, en deur die werk wat sy gedoen het, en ek glo mense soos ek met ons is ook nog allemaal basters, maar met ons bleker velle. Geel, ja. Maar ek dink ons met mense soos ek met by my ma vooral die ding leer van luister. Ons moet luister, want ek dink die taalbulle wat so skreef van die podiums af, en jy weet, selfs die DA en die V+ wat in die vorige verkiesing soort van gestry het, soos een kind, een hond oor een been, oor jy weet, wie kan een Afrikaanser wees as die ander een, en jy weet, nie ek is, en jy weet, stem vir my. En die Afriforums en die teemde wat mense dra, soos hy praat Afrikaans of hy jou bek, ek dink dit vervreem baie meer mense van Afrikaans as wat ons besef, en ons doen Afrikaanse geweldige oneer daarmee aan. So ek is ontsaglik lief vir Afrikaans, maar ek probeer haar ding nie vir hom nie, deur in die taal te skryf en deur 'n voorbeeld te probeer stel, deur te luister, wat ek as journalist moet doen, en deur 'n voorbeeld te probeer stel
hoe ek leef. Dis my antwoord. Dankie. Nou, iets wat Willemie nou gesê het, maar ook wat Anastasia net nou aangeroer het, die idee van, en jy het dit by implikasie, jy het dit even meer expliciet gedoen, maar hierdie idee van, dat die hegemoniese beeld van Afrikaans, wat in die sin, en ek rig hierdie vraag nou aan jou, Ireka, wat in die sin op ons afgedoen is, jy het gepraat van versoeie geskiedenisse, of geskiedenisse langs die sy, hierdie mense wat Afrikaans praat, maar nie met die wit mense wil Afrikaans praat nie, weens al hierdie faktore. Nou, jy is ook een museoloog, jy is eintlik een museummens, wat jou opleiding en jou, die eerste deel van jou beroep betref. Nou, hierdie museums, een van sy centrale missies, ons, die ATM, is om daar die versoeie geskiedenisse te probeer op die, in die hoofstroom, op die verhoogte plaas. Nama, bijvoorbeeld, die vervlechting van Afrikaanse Nama, struggle Afrikaans, en die smeer. Nou, is daar nog sulke geskiedenisse om te ontdek? Het ons genoeg geskiedkundiges om dit te doen? Eerstens, is hulle daar? Het ons genoeg mense om hulle te vind? En gaan ons argief lang genoeg bewaar bly om daai geskiedenisse op te diep? Dink jy ek het hogere koneksies? Dis baie belangrike vraag wat jy vra. As daar nie meer plek is vir een museum of een argiefbewaarplek, nee, want een museum is eindelijk een argiefbewaarplek, dan weet ek nie wat van ons gaan oorblij nie. Want waar gaan dit bewaar word wat my verhaal is? Wat ook al my verhaal is? Wat Anastasia se verhaal is? Wat haar familiestory is? Wat haar netwerkstory is? En dan wil ek eers by jou kom. Nie, dit, jy gaan my beslis kan antwoord. Dat, ons is mors dood as ons nie meer dit kan doen nie. Ook ek is een kultuurhistericus. Ja. Ek is baie ernstig oor kultuur en die bewaring van erfenisse. In my geval stel ek deesdae belang in gedeelde erfenis. Wat is een gedeelde erfenis met lande soos Nederland? Wat is een gedeelde erfenis met mense in my eie land? Waar is dit opgeteken? So ek kan nie sê, nee, daar is nie plek daarvoor nie, maar ek is nie in beheer ongelukkig van museums nie. En die belangrijkste ding is, die opteken begin by die mens self, by die mense self, by ons self. So ons moet begin skryf, ons moet ons verhale gaan opteken, ons moet vir ons kinders leer, hulle weet nie meer om te skryf nie, hulle kan beswaarlik lees. Ja, so nee, jy kan nie sonder een argief in een bewaarplek gaan nie. En dit lyk sleg in Afrika. Toe ek nog deel van museums was, was 80% van die historiese gebouwe en bewaarplekke in Suidelike Afrika. 80% van Afrikase bewaarplekke is in Suidelike Afrika. En dan ken allemaal die debatte rondom die Tervuren Museum van Midde-Afrika in België, wat die Congo, verskoon die mooie Afrikaanse woord, geloot het. En al die stukke is nou in bewaringsgebiede in Europa. Ons ken allemaal die Britse museumse bewaar kwestie. Is een dilemma wat hulle daar het. Maar ons het baie werk om te doen. Ons kan nie gaan sit en niks doen nie. Maar hoe, en ek gaan nou by jou, ek gaan nou vir jou oorhandig, Jeremy. Maar hoe kry ons een type bewaringslus? Want ek het ook nou onlangs dieselfde wat jy nou van praat gevind, dat sekere dele van die wereld het, bijvoorbeeld Duitsland is het nou die norm, dat selfs een middelslagmaatskappy het sy eie archivaris. En is na aanleiding van een reaksie, verneem ek in die jare 80 op herbesinning, die volgende generatie, oor wat het gebeur onder Hitler. En so, toe het maatskappye beginne sien, maar ons moet ons eie wie ons is, ondersoek. So, nou, dit is natuurlijk een negatieve impetus, maar op die ouwe drijf het die Duitsers gedrijf om
te archiveer, al is het in privaat maatskapie. Nou, hoe krijg een mens een land soos ons wat veel dringender behoeftes het om archivering, die behoud van records, belangrijk te ag? Het begin bij, jy moet kan lees. Jy moet kan woorde verstaan, jy moet kan identiteit verstaan, jy moet kan weet waar jy vandaan kom. So het begin eindelijk by jou ma en jou pa. As dit nie daar is nie, dan ek weet nie hoe onderwijzer dit kan beïnvloed nie. En nou weet ons hoe lyk ons ma's en ons pa's in hierdie land, waar hulle ontbreek en waar hulle nie is nie. So jy gaan enthousiaste moet kry, wat slim blink planne kan uitdink om mense te inspireer, om belang te stel in die geskiedenis en die erfenis. En het is ontzettend moeilik. Ek weet nie hoe ons in die digitale wereld wat ons nou beweeg, wat jy met een knopje, wie net jou vingertje kan druk, sonder moeite kan communiceer hoe jy gaan bewaar en wat bewaar jy. Maar dat is die brieven nie. Dat is nie meer brieven in couverte. Wat... En dis digitale netwerke wat inlichting het, maar dit is nie hier waar ek het kan sien en voel nie. So dit is een baie moeilike ding wat ons van onszelf vraag, hoe gaan ons bewaar? Jomarie, jy het... Ja, ek het hierdie, ek ben die my laaste stukkie wat ek wil praat, of tenminste voorlaaste dag. Ek wil net vir Willemien sê, Willemien, van my af en van die Richtersveld af. Namens die Richtersveld vergewe ek jou, vir wat jou oor op een gooi sê. Dat Afrikaanse wit mens taal het is. En dan wil ek ook sommer hierdie ander kwestie aanspreek oor die besitlikheidswaansin wat rondom Afrikaans zweef. Ek het net nog gepraat van die kleurwaansin. Ek hou van die woord waansin. Hierdie besitlikheidswaansin wat om Afrikaans zweef is iets wat ons in 2022 moet aanpak en ek kom nou by jou uit. Om Sammy van die Grieko had gesê, ons is nie meer daar. En dit het hy 10 jaar gelede gesê. Want wanneer ons hierdie idee van Afrikaans as 'n witmanstaal koppel aan enige iemand, dan het dit baie, hou dit baie nadele in. En ek verwys na my boek. Dit kort alle skrywers in, wat op 'n spesifieke manier wil skryf. Dit kort my in, byvoorbeeld, wanneer ek in Richtersveldse Afrikaans van die Geolek wil skryf. Want daar is 6 spesifieke geëikte patrone aan die skryfproses in Afrikaans, wat dan gevolg moet word. En dit sê ek nou, toe ek my manuskrip gestuur het aan al die traditionele uitgevers in die land, en niemand wou dit publiseer nie, ek moes dit self publiseer. So, ek het nie gelyke kans gekry, dieselfde kans gekry, as wat enige ander debuutskrywer sou kry nie. Die tweede ding wat dit doen, as jy Afrikaans koppel aan wie dit behoort, dan verarm dit die baie ryk mitologie van Afrikaans. Afrikaans mitologie is 'n onontginde wêreld. Ek het so pas 5 of 6 stories geskryf oor die waterslang van die Richtersveld. Daar is nog, en binne daai stories is daar ander stories. My stories volg so, die een is binne die ander. Is soos 'n Russiese poppie. En ons moet hierdie mitologiese gediertes wat in Afrikaans voorkom, ek praat nou van die Afrikaans sprekende bevolking van Suid-Afrika, ons moet dit ontgin. Daar sal wees, ook in die Kaap, daar behoort te wees. Daar is die meermin van Oudtshoorn byvoorbeeld. Dan is daar die waterslang, die waternimf, hierso in die Kaap, dink ek. Ek weet van die goed. Ek het al baie gepraat met mense, my kinders, in die skole. Daar is legende oor die dapper Hottentotsgod, waaroor ek nog gaan skryf, wat nie bekend is aan ons kinders nie. Ons kinders is arm, wanneer het kom by legendes in Afrikaans. Dit hierdie hierdie waansinnigheid, die besitlikheidswaansin wat kleef aan Afrikaans, wie se taal is dit, gee geweldig eensydige konteks betreffende Afrikaans op sigself. Ons kan mos die hele tyd net lees van wat op die plaas aangaan en
en vruchtensteel en die soort van goed. Ik meen ander Afrikaanstalige liefdesverhalen. Ik is op die oomblik bezig om een roman te schrijven wat plaatsvindt in die Rechtersveld zelf. En ik bedoel, het is prachtig. Een van mijn stories is baie erotisch ook. Daar is die erotische story ook daar. Dat is prachtig. Jy gee net hier uit jou hoofkarakter die naam aan. Dan sorg... Stacy. Dan, as hierdie besitlikheidswaansin, dames en heren, en julle paneelmede, sorg dat ander tale, soos die nama vrouwe wat soos kinder, nie pastor vrouwe, soos kinder, so achter ons polse, kraliekie polse, sorg dat die ander tale achter hulle polse vir Afrikaans glimlag op 'n afbrekende manier. Want so is daar geen eenheid onder Afrikaans, soos wat daar dalk, weet nie, dalk eenheid is onder die ander tale nie. Ons weet nie, ek lees nergens op publieke of openbare forums van Kosa, hierdie groepse Kosa is slechter as die ene sin en hierdie ene eenheid, en ek hoor nie hier so, dat Engels, hierdie groepse Engels is slechter en goed, ons is beter as julle omdat ons, oh, dis absoluut akelig. En ons hoor het nie, maar ons hoor het altyd in Afrikaans. En mense lag vir ons. Ons moet groot word wat Afrikaans betref en besef, en ek sê dit weer vir julle, dit behoort aan niemand in Suid-Afrika nie. Afrikaans het nog nooit aan enige iemand spesifiek behoort in Suid-Afrika nie. Dit sal nooit aan enige iemand behoort nie. Dit behoort net aan jou as 'n Afrikaans sprekende, as jy dit jou nou wil maak, as jy lus het om dit te doen. En dit is super belangrik vir my om op hierdie platform ook te sê dat diegene wat wel die standpunt handhaaf dat Afrikaans aan 'n spesifieke rassegroep behoort. En waar het begin het, ek sê vir julle vanaand, waar het begin het, hoe dit gevorm is, wie dit gepraat het, wie die taal politisch gelaai is, die ideologie daaraan verbonde, is nie meer belangrik nie. Is nie meer belangrik vir die Rechtersvelder nie. In fact, dit was nooit belangrik vir ons nie. Maar is nie meer belangrik in 2022 nie. Want ek wil asseblief nou vir jou antwoord. Wat doen ons met hierdie mitologie, met hierdie stories wat ons ouers vir die kinders kan vertel? Ons ouers kan dalk nie praat nie. Ek meen ook, hulle kan dalk nie skryf nie, hulle kan dalk nie... Maar daar is mense soos Jo Marie Nel wat groot word in 'n streek en wat luister na wanneer mense praat in Afrikaans en verskillende stories kan vat wat oor die vermoë beskik om ander mense op te lei om op 'n spesifieke manier die storie van daardie persoon se Afrikaanse gebied te vertel, want elke gebied in die land is belangrik. Ons moet weet hoe het daai spesifieke hoog sy naam gekry. Ons moet weet hoe het hierdie fontein dan nou is het ontheilig en het hierdie dorp sy naam gekry. Dit is die soort van erfenisstukke wat ons binne nie in Engels wil opteken of in Kosof en so. Ons wil dit in Afrikaans opteken en as ons dit moet opteken in 'n geolek van Afrikaans of in 'n variant van Afrikaans, soveel so dat jy dit jou variant so aanpas. In die Rechtersveldse Afrikaans is 'n bietjie makliker, want kyk, ons Afrikaans is baie na aan die standaard variant van Afrikaans. Ons gooi net namme woorde tussen die Afrikaans. Kyk, as ek nou Rechtersveldse Afrikaans hier praat, dan kan niemand my verstaan nie. Want ek praat namme tussenin. So, dit is die manier waarop ek dink dat my boek as 'n voorbeeld dien van wat gedoen kan word om die Afrikaanse kultuurerfenis, die taal self, die tradisies, ons gebruike te vat en dit dan saam te sit en dit vas neer te pen op so 'n manier dat 'n mens dit in boekvorm kan uitbring. En dan van die boekvorm af, kyk, ek is nou maar aan die begin van my boek. Ek is nou maar waar ek vir die Parel kom sê, hoor hier, daar is 'n boek, daar hang 'n mooi posterkie, daar is 'n skildery. Wat gaan ek nou verder doen met die boek?
Nou vat ons die boek verder en ons maak dit deel van die Richtersveld self. En begin daar, of wat ons ook al daarmee gaan doen. Vir nou wil ek net graag hê, ek wil net vir julle 'n story vertel voordat ek afsluit. Somtyds weet julle dan, ek is baie sag gesproek, praat baie hard, en dan praat ek baie sag. Maar somtyds dan, as ek so luister na die verskillende maniere van Afrikaans praat en hierdie debat wat nou 100 en hoeveel jaar nog steeds gevoer word, bespreking wat nog steeds gevoer is, amper asof ons gestagneer het op 'n plek. Het is amper asof ons wil jammer voel vir onsself die meeste van die tyd. Het is amper asof ons wil 'n minderwaardigheidsgevoel rondom die taal wat ons praat. Ons wil dit paai of vertroetel, een van die twee. Dit kan nie meer gebeur nie. Ons moet wegbeweeg daarvan. Ek voel dat ons praat Afrikaans, ons maak liefde in Afrikaans, ons vloek in Afrikaans, ons, soos wat jy gesê het, ons lag, ons skerts, ons grap, ons doen allerhande soort van dinge in die Afrikaans. Wanneer my ma vir my story, of myself en my suster, nie my ma nie, wanneer my suster vir my story gelees het in die aand, en sy nie vir my gesê, kom ek lees gou vir jou story in die standaard variant van Afrikaans nie. Hy het gesê, kom ons lees gou 'n story. Maak julle se oogies toe, dan bid ons gou. Mama sê nie, kom ons bid in Richtersveld se Afrikaans nie. En dit is vir my belangrik, dat ons begin wegbeweeg van die geskiedenis van Afrikaans. Ek gee nie meer om wat het in 1976 gebeur het nie, dit kan my min skeel. By my gaan dit om, die Richtersveld se kind, wat moet weet van hulle geskiedenis, van traditie, van ons kultuur. Die kind moet weet watter stories word daar vertel oor die kinders, vir die kinders, om vir hulle te leer om nie die plantjies uit te roei nie. Want daar's verskillende stories in my boek wat vir my vertel waarom is die half, lyk die half mens soos 'n mens. Daar's 'n spesifieke storie daaraan verbonde waarom daai plant 'n half mens genoem word. Dan is daar 'n spesifieke mitologie van die hand van God in die Richtersveld. Ek weet nie of julle aan die Richtersveld was nie, maar daar is 'n spesifieke rotsformatie, die hand van God genoem word. En ek skryf een van my stories wat die tema oor dek. Een van die stories, die tema word ook in my boek gedek. En die hand van God se legende is, toe God die aarde klaar geskaap het, was hy so tevrede met sy werk, dat hy gekom het en die handtekening onder die skildery gevat het, net so teen die muur gedruk het, en so sy werk geseën het. So dit is die legende wat van die rotsformatie van die hand van God. Ek is klaar. moet ons klaar maak. So dit is waarmee ek graag wil afsluit, is net dat dit is in jou en in my hande, dit is in ons almal se hande, om onsself af te skei van die kleur van Afrikaans en tyd maak om eerder maar ons goed op te teken en self ons erfenis te begin bewaar in ons eie sosiolekte en geolekte. Dankie. Geolekte en variante. Okay, die vloer is oop. Je suppose que je dois dire bonsoir. Bonsoir, parce que je suis français. Ik praat Frans. Dit is mijn taal van vorige keer. Ik praat Afrikaans, ik zeg Afrikaanse tolk. Ik ben er mensen geweest vier jaar. Ik praat het Engels. Want als je Afrikaans en Engels praat, dan als je Afrikaans praat, dan wil je tolk, dan moet je iets anders ook praten. En hoor het niemand Frans praat in die land niet, behalve voor die mensen van de RTC. En hulle het absoluut gaan sien wat die land aangaan het ek Afrikaans en Engels gepraat. Ek wil net na aanleiding van wat Jou nu gesê het en na wat Anastasio gesê het. Vir julle sê van Frans as 'n taal. Frans word gebezig nie net in Frankryk nie.
Dit word gebezig in Afrika ook. Die mense van Afrika sal vir jou sê, we hate France, but we love the French language. Because it's our language. Die mense van Frankrijk sal vir jou sê, dat is ook die mense van Marine Le Pen, sy gevolg sal vir jou sê, ons haat Afrika, maar ons mal op Frans. Dat is ons taal. Dit is die ding waar ek vandaan kom. Is, jy is nie Afrikaans nie. Jy praat Afrikaans. Jy is nie Nederlands nie. Jy praat nie Nederlands. Ek het ook een vriend in Nederland wat ek mee kan gesels. Eensklaps deur. Jawel, dat wel. Dat wel. Ek kan eensklaps met die man gesels. Ons krijg mekaar gewoonlik in Parijs. Na 3 dagen is my Afrikaans vir Nederlands. Ek het geen studie gedoen in Nederlands. Ek het een belaglijke klein cursusje gedoen in Oneers, om te sê, ek het Oneers naar de Nederlands ook gedoen, dat is eindelijk belaglijke cursus. Rarig waar, dus ek het 2 boeken gelees. En toen, als je denkt, dit is belaglijk. Maar, al wat ek sê, ek wil net vir julle ondersteun, dat jullie, sorry van waar kom Afrikaans vandaan, dit is een debat wat hier te mond lang aangaan. Ons moet nou op die stadium wees waar ons praat oor die tendens in Afrikaanse literatuur, mense. Nie oor wie besit Afrikaans nie, om vaders naam, dit is nie meer een vraag nie, dit was volgens my nog nooit een vraag nie. Ons moet praat oor, so ek geluister, ek luister elke dag Frans en Tag. Nou, wat is die literaire tendens, wat het Camus gebring, wat die Algerijn was, en die is daar gesien word, die beste Franse skrywers, wat dat ooit was, dat was Algerijn. Dat is nie Fransman nie. Wat bring die specifieke mense tot die erfenis deur middel van die taal wat hulle gebruik om dit oor te dra? Dis al. Dankie. Wie is volgende? Kan ek net iets sê? Hierso, wie van julle weet van Klapmuts? Julle weet wat Klapmuts is? Ek het een student gehad, Zininzi, en sy het daar 'n neerskripsie gedoen oor haar gemeenskap in Klapmuts. Hulle kultuur is Xhosa, maar hulle huistaal is Afrikaans. En dit is baie, baie interessant, die ding. En oor die tendense wat jy nou van praat, ek is in een departement en ek is gelukkig om in een departement te wees waar ons van Afrikaans een actualiteit maak en ons maak het een avontuur vir die studente in plaas van om vir studente bijvoorbeeld in die eerste jaar te sê skryf opdracht of skryf opstel oor wat ook al, het ons nou begin om vir hulle die opdracht te gee. Gaan soek die persoon in jou gemeenskap wat die lekkerste een stuk kan sny. Teken dit op. Jy sê vir my waar die plek is, hoe oud is die persoon, en soek een soort van biografiese inligting. Want die probleem met Afrikaans is dat die gestandardiseerde vorm van Afrikaans is taalkundig beskryf. En jy het gevra oor wat van buitenstaanders. Ek het 'n collega, Dr. Lawrence, wat sociolinguïstiek aanbied. En wanneer hy bijvoorbeeld iets doen soos fonologie, dan sit hy al die variëteite wat hy ken en wat in die klas gepraat word, langs mekaar. So, jy word jy en gay in en het word op die bord gesit. En op die manier wil ons probeer om uiteindelik Afrikaans in alle volheid te kan beskryf. Taalkundig, morfonologies en al dit. Maar dit is 'n projek. Ek bedoel, dit moes al lank al gebeur het, maar dit het nie gebeur nie. En ek dink, dit gaan baie meer waarde toevoeg
als je jong mensen krijgt om stories op te tekenen, om te zeggen, wie is hier die mensen wat die stories vertellen? Want mijn probleem met het archief is, en vooral in de digitale era, die archief het verander. So, en een archief is nie net een concrete plek nie, maar dit is ook een culturele archief. Goed wat van een persoon naar een ander persoon oorgedra word. Ek het bijvoorbeeld nou, ek is nie skeerig, ek is nie historicus nie, maar ek is nie skeerig. Ek wil weet, hoekom is ek as Rooms-Katholiek nie in die Afrikaanse taalgeskiedenis nie, terwyl Afrikaans in die katholieke kerk al in 1822 in die Ooskaap as kerktaal en as skooltaal gebruik is. Hoekom is ek daar nie? Maar aan die ander kant is my probleem, hoekom is ek as Afrikaans sprekende dan nie in my kerkse geskiedenis nie? En hoekom... Nee, wat het gebeur? Nee, ek weet nie, ek is nog bezig... Ja, maar jy is bezig met... Nee. Ons kerkgeskiedenis is gereformeerd. So, niemand vraag die vraag en niemand vraag maar hoekom is ek daar nie. En zodra jy die vraag begin vraag, dan skep jy jou archief. En ek moedig my studenten aan om sulke soort van navorsing te doen, want ek is die akademikus. Ek dink ek is meer pragmatikus in die sin van, ons kan maar praat oor goed, maar totdat jy dit begin doen, dit is soos wat Willemien gesê het, aan my het vir die voorbeeld gestel. So wanneer ek vir die eerstejaarsklas gee, ek het 'n baie, baie groot verantwoordelikheidssin teenoor Afrikaans, en ek sê vir myself, ek verdien my brood en boter in Afrikaans, en deur Afrikaans. So wat is my verantwoordelikheid? Ek praat nie noodwendig met my studente oor Afrikaans en oor die geskiedenis en die smering, maar wanneer ek voor die klas staan, dan perform ek vir Afrikaans. Ja. Want ek verkoop die taal, maar ek verkoop ook een stuk van myself. Want ek is die voorbeeld van wat Afrikaans kan wees, as Afrikaans nie bevredigend is vir my nie, of as Afrikaans my uitsluit, dan sal ek myself daarin skryf, en ek sal myself daarin perform. Maar ons is, soos jy gesê, ons is te geneig om te kla. En ek lees ook nie meer briewe nie, want as iemand net geskryf het, dan vraag my studenten vir my, wie is die ou professor wat die ding geskryf het? Hy exkloed sommer vir ons. Dan sê ek, skryf jouself daarin. So dit is net 'n ander manier van dink oor Afrikaans. Anastasia, ek is nou verskriklik bly, maar ek weet julle doen dit, maar julle dat julle noem, dat Afrikaans in al sy variëteite in julle klas figureer. Ek dink ons weet, die groot probleem wat ons nou nog mee sit, is ons curriculum. Yes. Is die feit dat Afrikaans op school, jy weet, dit is die regte vorm van Afrikaans, en dit is Afrikaans. En ons probleem is dat sodra die kinders in die klas, ek het baie met die vakadviseurs gesê, hulle gee toe, dat het in die klas is waar Afrikaans skade aangedoen word. En as ek praat van Afrikaans, bedoel ek Afrikaans in sy totaliteit. Afrikaans as 'n diverse eenheidstaal. Want as hy kind sê boom in die klas, dan is het verkeerd, word verkeerd gemerk. So wat ons nodig het is om op school die curriculum so te laat verander dat onderwysers Afrikaans binne, wat ons nou noem, een variatietaalkundige benadering kan aanbied. Dan gaan ons wegdoen met die stigmatisering van die kind waar hy kom en verkeerde Afrikaans praat, maar dit is een variëteit. Of dit nou Kaaps is, of dit nou Gariep Afrikaans is, dit is verkeerd. Jouse, jy kan nie sê jouse nie, jy moet sê jou. En so aan. Afrikaans... Okay, so ons is... Ek is baie bly daaroor en ek sal wel die curriculum word in 2023 hersien. En ek is verbonde aan die taalraad en ons is, daar sit my voorsitter van my direksie. Meneer Michael Jonas, ek moet nou hoor of ek regtig goed praat. In elk geval,
Ons het verlede jaar een klompie taalkundiges bijeen gehad wat ingegaan het op hierdie hele kwestie van, je weet, Afrika of taal, want dit is nie net in Suid-Afrika, dit is nie net Afrikaans nie. Alle tale is inherent divers. Engels word op, soos jy het gesê, verskillende maniere gepraat. Maar ons, goed, hulle toen nou een verslag opgesteld, theoretisch gefundeerd, die taalkundiges. Nou is ons bezig met een proces waar die letterkundiges sit en kyk wat is die, ook weer so'n theoretisch gefundeerde verslag. So mens kyk na die voorgeskrewe werke, die boeke wat voorgeskryf word. Dis alles net in die een variëteit, behalwe een bietjie Adam Small, ja, behalwe dit, die Christmas van Mab Jacobs. Maar, en dan iets wat my nogal pla is dat al die variëteite, ek praat nou specifiek van Gariep, die Noordkaapse variëteite. Jy weet, jy gaan nie daar oor, jy, oor Kaaps word daar baie gepraat, maar jy sal met Elvis sal praat en dan, jy weet, so, ek dink ons moet allemaal saam duim vasthou, dat hierdie hele kwestie van herkurikulering, dat ons Afrikaans anders kan aanbied op school, soos wat julle dit doen. Mm. Want dan gaan ons taal baie, baie goeie ding doen vir ons taal. Dankie dat ek so baie kon praat. Baie dankie. Baie dankie aan die sprekers of die paneellede. Ons is nou bevry. Jou Marie gaan vir ons nog een story lees, maar ons, ek dink ons is bevry. Yes, dat die mense nie na ons hoef te sit en kyk nie. Okay, voor julle gaan, John, net baie dankie vir almal se teenwoordigheid hier vanaand. Jou Marie gaan die aand vir ons afsluit. Maar weer is dis koud en ek hoop en vertrou dat die kos voorgesit word moeite werd gewees en dat die gesprek ook vanaand die moeite werd was. Weer is baie dankie aan die voorsitter, gespreksleier, en aan vier fenomenale vroue. Net so ietsie van ons kant af. Baie dankie. Oh, baie dankie. Voorzitter, net een oomblik, voorzitter. Ons het die personeel in die raad daarmee vergeet van die voorzitter verjaarsdag nie. Ek wil net aansluit by dit wat Ria daar gesê het. Ria, as jylle nou nog, sê nog hier is, of die vene wat werk met Afrikaanse curriculum, dat wanneer ons dan ons curriculum aanbied, dan moet ons het asseblief so aanbied dat ons tekste uit ons Richtersveld gebruik, ons gebruik tekste uit Namakoland uit, ons gebruik tekste uit Bellaar uit en so aan, en oral waar die mense Afrikaans praat. En die tekste moet dan asseblief ons erfenis insluit en ons kulturele stories en so aan, dat dit nie net kolomme is wat die mens trek nie. Ek dink dit sal ook, dan doen ons dubbele werk daar, ons doen die, breid die Afrikaans uit en ons maak ons mense trots daar waar hulle vandaan kom. Weg met Baba Stuype, terwille van Vrouwe Maand, skryf ek hierdie story ter herinnering aan my oma Hannie. Hannie Farmer, sy was ook Nooi Farmer, is in 1949 met die trek van Bosles af as kruievrou van die Richtersveld geëien en menige mens het haar om kruieraad kom vra. Hulle so saggies by die kookskerm se deur kom klop op soek na die een of ander aanmaaksel vir die een of ander swak gevoelente. Sy het dan stoor toe geloop reguit na so 'n oudtydse roesbruin kas met deure wat met elke swaai beweging aan die geroeste skarniere gekraak het. Die geluid daarvan het sy opgevolg met 'n sug en die persoon wat haar kom sien het, was aanwagtend in stilte. Dan het sy een van haar twee blikke uitgehaal afhangende van die simptome wat aan haar geskets is. Sy het 'n spesifieke ritueel gehad voordat sy die sieke sou besoek. Vat sy aan die vuilbruin plastiekblik, dis nou die een met die blou deksel, het mens geweet die siekte is ernstig. In hierdie blik was daar gewoonlik die harde hout, soos hy dit genoem het, nie kruie so seer nie, maar gesond maak goed wat gewoonlik sleg geruik het, oor seisoene droog gemaak en dan gestoor is. Dit het ook dagge en wille dagge ingesluit, wat volgens ons laat wette onwettig was.
Dit het voorts daar die skaarste medisynesoorte bevat wat op hoë kraanse gesoek moes word en wat steurnis van die diere ingesluit het soos dassiepis of klipsweet. Hierdie blik is in die diepkant van die wankelrige houtkas in die stoor neergesit, eintlik weggesteek en die deksel moes jy so half met 'n klamp parafienlap oopmaak, so styf is hy toegedraai. Die klein goed is nie hierby toegelaat nie. Vat sy aan die ander blik. Dis nou die vierkantige tin blik met die blink indrukdeksel, was die siekte minder ernstig. Daarin was die lekker ryk kruie soos wynryd, blomblom salie, jantjie berend, koorsbos en peppermint lekkers. Dis gewoonlik gebruik vir gewone alledaagse skete soos koppyn, maagpyn, slapeloosheid of as mense ietsie wou hê om die gees op te kikker. Nietemin, sy het haar konkoksies met die van haar Hollandse voorvaderlike medisynes wat maar gemeng, wat almal maar allergrieselrig gesmaak het. Wonderkroon, lewensessens, haarlemensies, noem maar op. Of die sieke van skoon narigheid vir die gemengde brousel gesond geraak en of dit wel gehelp het, is 'n debat vir die hooggeleerde wetenskaplikes in medisyne. Nie te veel of te min nie, sê jy dan, nadat sy haar blikkeuse gemaak het, haar boarms, elmboë en hande van bo af onder toe ingesmeer met varkvet wat bewaar is in twee onderskeie dik leerhouers met groot drukknoppe toegeseel, een vir elke blik, iets van 'n poging om haar lyf te suiwer voordat sy na die sieke toe gaan, want vir sommige siektes was haar twee blikke nie altyd gereed nie. Dan sou die sieke op alternatiewe helingsprosesse moes staatmaak, soos die toordokter van die omgewing sin. Na die uithaal en terugsit van een van hierdie blikke, het daar altyd 'n lamsbout of 'n gestopte wors op die blou tafel in die stoor gelê, want Hannie het nooit trepense of shillings vir betaling gevat nie. Die onseen sou in haar kruieblik intrek, so het haar voorboeders haar geleer. So dan moes haar kruie tog gewerk het, né? Op die spesifieke oggend het sy egter nie tyd om die gedroogde kruie op die dak van die huis af te haal en te snipper soos die gewoonte is nie. Dit kan wag tot later die aand, wanneer sy in stilte daarop kan konsentreer. Met die dat die reën laat is, moet sy half gemond in geneesdoek agter die kookskerm se streepsak deur besig wees om een van haar seeppotte voor te berei vir die kookslag. Dis nou in 'n spesiaal gemaakte blikdrom wat op 'n driebeenstel staan wat deur haar oorlede man aan mekaar geslaan is. Die soda emmertjie staan een kant half oop, die ou vet en uitgebreide kajans van vorige slagsessies al klaar gereed om met die water gemeng te word, die hout gepak vir die vuur, die soutmeel reg om die ekstra grove sout sommer daar en dan te maal en die klein goed een kant toe gestuur. Sou die seepkooksel begin prut en hier en daar met 'n plathout geroer word om nie aan te pak aan die sykante van die seepot nie, sou dit vir hulle veilig wees om daar naby te sit en 'n lesie of twee te kry of net om te kyk. Oorkant haar, gereed gemaak vir die droogbak in die son, het een van die meer opgeskote kinders die tafel gereed gekry vir die uitpak van die lang seepblokke wanneer die bruin vuil loogwater oor so 2 dae uitgeskep en weggegooi moes word. Hulle geniet dit tog so om die lang, gladde, sagte seepblokke in kleiner stukkies te sny en af te droog. En dan verdien sy die lang beker koffie wat na haar toe aangedra word. Sy sit skaars op die riempiestoeltjie om die vuur aan die brand te steek, toe die stilte van die vroegmôre verbreek word met die ver afsige klippeklap van pote wat al hoe nader kom en die effense geknars van die disselboom as die pote voor haar hekkie stil raak. In haas moet die koffiebeker neergesit word, want haar broerskind George het versoek dat sy asseblief tog moet oorkom na sy huis toe. Sy druk albei blikke soos 'n wafferse skaapvanger onder die blaaie in en vertrek ineens met die donkiekar wat hy gestuur het. Dit sou so anderhalf uur neem om daar uit te kom en as haar broerskind vervoer stuur, dan is dit erns. So in die ry probeer sluk sy die laaste mond vol van haar vroegmôre koffie onder die gestamp en geskud en begin hoop waarop weet sy nie. Terwyl Drina Farmer die seentjie in haar arms teen haar vashou om hom stil te kry, kan sy nie anders nie as om te dink aan hoe ongelooflik moeilik dit vir haar was om geboorte te skenk. Sy kan dit nou nog nie verstaan nie. Die vorige jaar se reën het dan aanleiding gegee tot 'n goeie jaar vir hulle vir haar gesin. Hy is egter te vroeg gebore en hy wil sedert vanoggend nie op haar huil nie. Daar is geen gewone doktersgoed in die Rigtersveld nie, net 'n mengsel Bastrolienbos, Blaublom salie, Wilde Als en Valeria wat sy die oggend kon meng vir ingeval die kleintjie dalk 'n hoesie kon ontwikkel of net borsverkoue het. Haar man se ma en ouma leer haar mos om oor te vat. Sy hoop net dat die donkie wa wat sy met George Nels bank toe gestuur het om vir ouma Hannie te gaan haal, gou sal aankom. Waar bly hulle so lank?
Sy dink terug aan hoe sy en George Farmer in Bosley se soutpan gedraal het, op soek na plek om te staan met die vee. Eenkant het sy groot grootjie ouers se kliphuisie gestaan en die pomp daarnaby het soutwater uit die grond getrek. Sy en George het gehoop hulle sal darm een kleintjie kan kry, net voordat hulle die streepies paaie na die Rigtersveld toe moet vat, verby Bitterputs, Galpits, Gamoep, Oukiep. Daar is vir hulle vertel die reis is meer as 'n maand per donkiekar en hulle moes net daar weg. Meer as 626 mense met meer as 81 donkiekarre en 88 waans het so getrek en baie van hulle het hulle vaste staanplek gevind en afgepak. As sy maar net teen die volgende jaar enetjie in die wêreld kon bring, sou haar vreugde ongekend wees, het sy toegedink en nou wil die kindervreugde nie stil kom nie. Dominee Eksteen het in die kerkie wat ook dien as 'n skool gesê hulle kan maar gaan Rigtersveld toe trek. George het, toe sy nie swanger kon word nie, daaraan gedink om haar uit die onherbergsame plek te vat. Dit was tot voorverlede jaar toe. Maar toe het sy in die warrelwinde wat hier so nie en dan gesirkel het gaan dans en vir 'n kindjie gewens en hulle is steeds verbaas dat hierdie bygeloofie waar geword het. Sy glimlag en is heimlik bly vir die kans om moeder te wees, al het sy 'n kloppende hoofpyn. Die blikbeker met die roosmarynwater daarbinne sal die ding doen en sy sluk 'n kleinerige soepie, te bang dat sy die verkeerde medisyne drink, veral omdat sy bors voed. Sy moet net onthou om te vertel presies wat sy gedrink het, net vir ingeval. George sou met die terugkom hout ook oplaai langs die pad, sodat hy in die gat wat hy in die grond gegrawe het kan vuur maak. Sy sien die deeg het gereis en weet sy sal vir hulle kan potbrood bak vir die middag. As die kind tog net wil ophou huil. Sy sus die kindjie saggies en vryf sy voetsooltjies om warmte. Hy moet volhou om aan die borste kan drink. Haar borste is nie meer so gevoelig nie, want ouma Hanie het net knap na die geboorte bitterbos met bok omgemeng vir 'n tepelpleister, sodat sy hom nie op bokmelk hoef groot te maak nie. Sy wonder of dit dalk die rede vir die kleintjie se ongesteldheid is. Dalk het hy van die medisyne ingekry en akkordeer dit nie met sy maagie nie. Gelukkig was dit nou die oggend nie nodig vir ouma om te voorspel dat Drina belletjiesbos benodig vir haar sweerbors nie, want hierdie kankerbos se rooi blomme het net een ding voorspel, die dood. Sy het haar dood geskrik toe ouma aan die vuilbrein plastiekblik gevat het. Hoopelik is dit nie vandag nodig om weer aan daardie blik te vat nie, vertel sy die huilende kleintjie. Wanneer ouma Hanie afklim, word Drina onmiddellik die sitkamer ingestuur sodat die medisyne vir kinderstuipe gemeng kan word, want klein Orgie trek agteroor van die maagstuipe, diagnoseer Hanie binne 2 kyke. Drina word aangesê om te ontspan en nie te skrik vir enigiets nie, want babietjies mag onder geen omstandighede skrikmelk inkry nie. Hulle sal onmiddellik verstik en sterf, leer sy haar aangetroude broerskind. En as Drina wel sou skrik vir enige gogga tot tyd en wil die baba se stuipe medisyne gemeng en ingegee is, moet haar skrikmelk eers alles uitgemelk en weggegooi word. Nuwe melk in die bors sal hom laat deurslaap, verseker ouma Hanier. Wanneer Drina die kleintjie terug oorhandig, hou sy stewig vas aan George en hoop dat ouma Hanie die kind sal kan regkry. Ouma Hanie praat hardop terwyl sy die kleintjie se armpies optrek, hom omdop aan die voete en sy blaadjies daarna invrywe. Vir die wis en die onwis melk Drina haar borste leeg, terwyl sy 'n bakkie sop inkry, wag sy geduldig om geroep te word. Ja, die baba sal sekerlik ook onder die groot etenstafel weggesteek moet word, wanneer die regeringsmense hier aankom om hom te ras klassifiseer, soos wat met Drina en haar ma gebeur het. Sy oë is blou, sy hare blond, net die vroue in die familie sin, nou al vir geslagte lank. Vir nou sien Drina nie kans dat die dood of die regering haar skei van haar kleintjie nie. Sy moet net seker maak, sy stik al van môreoggend af 'n ellelange tafeldoek wat sy met baie mooi rooi en wit blomme met groen blare sal versier om tot aan die punte toe oor die etenstafel te span. Dan sal sy hom leer, dit is sy wegkruipplek. Wanneer enige vreemde gas oorkom, sal sy hom voorsê, hy moet doodstil daaronder gaan sit en tjoep stil bly, tot hy groot genoeg is om agter die vee te wees waar niemand hom kan kry nie. Anders maak hulle hom wit en vat hom van Reinsdorp toe. Ouma Hanie vat aan die vuilbrein plastiekblik en draai die deksel af met die paraffienlap. Sy meng droë stukkies uistervarkmaag, dopa en duiwelstrek fyn. Dan sit sy daarby met vuur geskroeide en fyn gemaalde volstruis eierdopstukkies wat iemand uit Oudtshoorn se wêreld vir haar aangebring het. Sy sug as sy dink sy moes maande wag daarvoor. 'N Kleine stukkie word afgebreek van die bobojaanmis wat sy ergens in die Stinkfonteinberg se kloof kon opspoor. Ouma Hanie is bly die bobojaanmis wat sy gekry het was van die regopstaan soort, want dit mag mos nie plat lê wanneer dit gehaal word nie.
Dit moet droog wees en met 'n punt staan. Gelukkig het sy ook moenie kon kry, daai klipblom wat so hoog op voorkom. Ai, as sy daarmee hulp gehad het om die goed te gaan haal, nie weet sy nie, dan sou sy nie kon plan maak nie. Gelukkig is sy jakkels die vorige winter onder die skaap gevind en kon dit doodgeskiet word om sy lewer uit te haal en sy vel te brei en dit maak dat sy droë jakkelslewer ook het. Wanneer sy al die nodige goed op die houttafel uitgepak het, vra sy vir George om die maalklip te bring, dat sy dit sommer daar en dan kan meng. Sy maak alles fyn en gooi die stof deur 'n siffie, sodat dit goed genoeg met 'n bietjie krampwater gemeng kan word. George kyk haar net verdwaas aan. Wanneer sy pa se suster met medisyne werk, moet hy doen wat sy sê in stilte. Hy sug as hy die huilende klein orgie weer na haar toe aangee en loer oor sy skouer om sy vrou te roep. Sy sal moet kom help, want sy lyfie trek steeds agteroor. Nou vir bietjies bietjies by die kindermondjie met 'n klein lepeltjie inskep en sommer direk daarna moet Drina haar kind aan die bors sit. Indien dit nie werk nie, sal die kaniertjie met visolie sy ding moet doen. Klein Orgie het groot oogig, sy maagwinde sommer so van bo en onder uitgelaat, sy koppie het nie meer agteroor geslaan nie en hy het in stilte teen sy moederbors aan die slaap geraak, skaars 1 uur nadat ouma Annie hom gedoen het. Drina en George Farmer se potbrood vir die middagete is in stille tevredenheid geëet, terwyl elkeen reg oor die windpomp in die laagte gesit en teenoor mekaar gewens het dat die reën nou maar kan kom. En dit is ter herinnering aan my ouma Annie wat die kruie vrou is, was in die Rigtersveld en sy het dit gekry by haar ouma en dis oorgedra na my ma toe en ek is volgende in die ry om dit te kry. Dis hy. Nee, baie dankie Zomerie, hoor. Baie dankie.